Ek het 'n vraag in jou hart vanaand en dit kom uit die heel eerste Psalm, Psalm 1. En die vraag is, waar is jy geplant? Waar staan jou boom? En ons lees in Psalm 1 vers 3 sê hy soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat sy vrugte gee op sy tyd en waarvan die blare nie verwelk nie. En die vraag is nie of jy gaan groei nie. Die vraag is, waar is jy geplant? Sien, die boom kies nie sy grond nie, maar dit kies die invloede wat in jou omgewing en jou bron van jou voeding. Jy kies wat is die voeding van jou wortels. Jy kies die invloed van jou vrugte. En Psalm 1 begin vir ons te wys dat 'n man wat geregverdig is, wandel en staan of sit nie in die verkeerde geselskap. So met ander woorde, hy moet versigtig wees waar hy sy wortels inskiet. En as jy geplant is in negativiteit, gaan dit begin dra. Jy word 'n negatiewe mens, want dis die vrugte wat jy gaan gee. As jy wêreldse denke, as jy daar geplant is, gaan dit begin wys in jou vrug. As jy selfsug, as jy daarin geplant is, gaan dit jou vrug wees. Maar as jy geplant is in God se woord, in sy teenwoordigheid, in die krag van sy teenwoordigheid, in 'n gesonde geestelike omgewing, dan beloof ek jou, God sal jou laat groei en jou laat vrug dra en jy sal nie verwelk nie. Dis sy belofte. Weet jy wat die geheim van die boom in Psalm 1 is? Nie die boom self nie, want ons is almal bome. Dis maar net 'n metafoor. Maar die geheim is die waterstrome waarin hierdie boom geplant is. En dit praat van 'n konstante bron. Dis nie net 'n Sondag nie. Dit is nie net een diens nie, een keer 'n maand nie, maar is 'n daaglikse input in God se teenwoordigheid, sy woord. En dan vra jy jouself vandag die vraag af. Die vraag wat ek in jou hart wil vra is, waar kry jy voeding vandaan? Wat beïnvloed my? Is my wortels diep genoeg in God in? En dan is daar die slotgedagte wat ek by jou wil laat en ek wil hê jy moet mooi daaroor dink. Jou vrug is 'n refleksie van jou wortels en jou wortels wys waar jy geplant is. En ek vra weer vir jou die vraag: Waar is jy geplant? Ek wil graag geplant wees by die waterstrome en water is 'n tipe van die Heilige Gees en ek wil in die teenwoordigheid van God wees dag en nag en dan gaan ek groei, ek gaan voorspoedig wees in alles wat ek doen volgens Psalm 1 en ek kan nie wag om te sien die vrug wat daaruit gaan kom nie. Maak seker vanaand dat jy op die regte plek geplant is. Ek vra weer vir jou, waar is jy geplant?